Wanneer Paulus aan Timotheus een jong dominee skryf in 1 Timotheus 2 vers 1, dan skryf hy, maar die eerste plek beveel ek dat daar smekinge, gebede en voorbedes gedoen moet word vir alle mense. In die Griek staan daar die woorde proton panton. De Engelse vertaling het dit baie mooi omgesit in Engels deur te skrywe. First of all, pray. Een mens mag die versoeking hê, as jy dalk bygesit het terwyl Paulus besig was om die woorde te skrywe, om vir hom te sê, nee maar Paulus, jy vergeet, jy skryf nou aan 'n dominee. Jy moet nie skrywe first of all pray nie, jy moet sê first of all preach, you are a preacher. Ek glo dat Paulus die persoon glad nie sou geantwoord het nie, of dalk vir hom gesê het, maar ek skryf net wat die gees van die Here vir my sê om te skrywe. En as dit vir 'n predikant baie belangriker is om te bid as om te preek, onderstreep dit die noodsaaklikheid en die belangrikheid van gebed. Baie duidelik. Toe die apostel besluit het om 7 diakens te laat kies, staan daar in Handelinge 6 geskrywe hierdie woorde, sodat ons kan volhard in die voorbidding en in die verkondiging van die woord. En dan word die woord gebed gebruik voor die woord preek. En 'n mens kan dit verstaan, want hoe op aarde kan 'n predikant vir die gemeente sê, so sê die Here, Here, as hy nie eers geluister het wat God vir hom gesê het nie. 'n preek begin dus by die gebed, in kommunikasie met God, die gewer van alle goeie dinge. So belangrik is dit vir ons om te bid. Het waarskynlik al gehoor dat Martin Luther by 'n sekere geleentheid in een van sy preke 'n belydenis voor die gemeente gedoen het. Ek het altyd vir die jong voornemende dominees gesê, dis nie 'n plek vir 'n predikant om te bieg nie. Maar Martin Luther het Rooms-Katholiek groot geword en vir hulle was dit nie snaaks om te bieg nie. En in een van sy preke, so lees ek dit daar, het hy op 'n dag vir die gemeente gesê, ek is skaam om voor julle te erken dat ek in die laaste tyd my gebedslewe verwaarloos, omdat ek so besig raak met die skrywe van vlugskrifte. Ek kry skaars 3 uur per dag tyd om te bid. Ek het dit weer gelees, want ek wou seker maak dat ek reg lees wat daar staan. En dit is wat hy gesê het, want dit is soos hy dit geskryf het. So staan dit in een van sy boeke. Skaam, omdat hy sy gebedslewe verwaarloos en skaars 3 uur per dag tyd kry vir gebed. Nou as 'n mens dit hoor of dit lees, dan word jy meteen skaam, want jy maak dadelik sommetjies en jy vra vir jouself, nou maar hoeveel tyd spandeer ek in my gebedslewe? En as hy skaam was omdat hy net 3 uur per dag tyd gekry het om te bid, hoe moet ons nie voel oor ons gebedslewe wat ons verwaarloos nie? Want er staan in 1 Thessalonicense 5 vers 17 geskrywe, bid sonder ophou, of soos die nuwe vertaling dit sê, bid gedurig. Dis 'n opdrag van die Here en die koning van die konings aan sy onderdane, sy kinders. Ons moet 'n volhardende gebedslewe hê. Toe ek en Mareintjie Saterdag na julle toe gery het vanaf Pretoria, was daar een woord waaraan ek die hele pad glad nie gedink het nie. Dit sal vir my onbillik wees om van u te vra om te raai wat die woord was wat nie in my gedagtes opgekom het nie. Maar as ek vir u gesê het dat ons nie 'n papwiel gekry het nie, dan sal jy onmiddellik verstaan wat die woord is waarna ek verwys. Want as 'n mens 'n papwiel kry, is die eerste woord waaraan jy dink, spaarwiel. Ek moet stil hou en ek moet my spaarwiel aansit om betyds by my afspraak, by my bestemming aan te kom. Ek vergelyk dit met wat ons lees in Nehemia 2 vers 4, in die nuwe vertaling sê dit so mooi, met 'n skietgebed.
En wat se ding is 'n skietgebed? Daar staan geskrywe, die koning het vir Nehemia gevra, nou waarom lyk jy so bedroef? Wat is daar op jou hart? En dan lees ons dat Nehemia skrywe, ek het tot die Here gebid en vir die koning gesê. Dit beteken op daai oomblik het hy 'n skietgebed opgestuur en vir die Here gevra, wat moet ek vir die koning antwoord? Alle mense doen skietgebede. Wanneer daar skielike ramp op ons pad kom of 'n gevaar ons lewe bedreig, dan sê almal van ons, Here, help my. Dis 'n skietgebed, sommer so kort en saaklik op die punt af. Here, help my. Maar u sal vir my toegee, as dit die enigste tyd is wanneer u bid, dan is daar iewers 'n groot skroef los met u gebedslewe. Want die Bybel sê, bid sonder ophou. En in die voorbeeld van Daniel word ons in Daniel 6 vers 11 geleer, dat hy 3 keer op 'n dag gebid het. Dit was sy gewoonte, sy gebruik. 'n Goeie gewoonte is 'n goeie ding. Daarmee sê die Bybel nie vir ons dat ons ook 3 maal op 'n dag moet bid nie. Want dit wat ons lees in Daniel 6 vers 11 is beskrywend en nie voorskriftelik nie. Natuurlik staan daar in Romeine 15 vers 4, alles wat van tevore geskryf is tot ons lering van tevore geskryf. Met ander woorde, ek kan wel uit die voorbeeld van Daniel leer. En wat kan ek daaruit leer? Hy het 'n vaste gebruik gehad van sekere tye in die dag wanneer hy gebid het. Nou party van ons mense is vroeë mense. Ons gaan slaap vroeg in die aand saam met die hoenders en ons staan vroeg in die oggend op weer saam met die hoenders. Ons hou vroeë ure. Dis eintlik verstandige mense van wie ek nou praat. Want die voornag is die beste tyd van die nag om uit te rus. Nou sulke mense raai ek aan om in die oggend, wanneer hulle wakker word, dan is hulle heeltemal wakker. En daar geen telefoon of deurklokkie is wat hulle plan nie, om dit as 'n tyd af te sonder om in hulle gebedslewe nie te veragter nie. Ander van julle, veral die jongspan onder ons en die studente, hulle word mos eers 11 uur in die aand wakker. En tot 12, 1 uur is hulle nog besig en aan die gang. Sodat die ouers wat nou 'n bietjie wil spaar met die elektrisiteit skree en sê, sit nou af die ligte en gaan slaap. Maar dan is hulle nog helder wakker. Maar in die oggende kry ons moeite met hulle om hulle uit die bed uit te kry en om hulle wakker te kry. Hulle hou laat ure. Vir hulle raai ek aan om in die aand voor hulle gaan slaap tyd te maak vir die gebedslewe. Want dan is die telefoon ook stil en daar is nie iemand wat pla by die voordeur nie. En hulle is nog wakker. Dit is baie belangrik om in die aand met die Bybel en met 'n gebed te gaan slaap. Dan slaap jy in die nag rustig. Maar kyk bietjie tot laat in die aand na een van die thrillers wat op die televisiekassie vir julle voorgehou word. Daai nag kry jy nagmerries. Want jy gaan met daai onstuimigheid slaap en die onstuimigheid verlaat jou nie in die nag nie. En jy rus ook nie uit nie, want jy het nagmerries. Dit is dus belangrik dat ons sal onthou om liewers in die aand, as ons stil word, af te sluit met die woord van die Here en met gebed. Dit bring 'n vrede en 'n kalmte oor ons, wat ook van jou besit neem in jou nag, as jy aan die slaap gekom het. Dis miskien 'n goeie tyd om te bid, en om stil te wees voor die woord van die Here. Maar een ding is seker, ons sal moet tyd maak vir ons gebed. Want baie van ons mense sal eenvoudig sê, en hulle lieg nie, my program is so vol, ek het regtig nie nog tyd om tyd af te sonder vir gebed nie. As dit waar is wat jy sê, en ek aanvaar dat dit vir baie van u waar is, dan is u besigger as wat die Here God wil hê dat u moet wees. As die program regtig so vol is, en die dag regtig so kort is, dat u nie tyd kan maak vir die gebedslewe nie, herhaal ek, u is besigger
as wat God wil hê dat jy moet wees. En aan die einde van die dag is jy besig om jouself uit te brand. Hoeveel van u het dit nie al met smart ervaar nie? U was so besig dat u gees en u liggaam nie behoorlik tyd gekry het om te rus nie. Is dit vir u snaaks dat die Here Jesus op 'n dag vir sy disippels gesê het, kom 'n bietjie een kant toe 'n rus. Dis waarom God een dag uit 7 afgesit het vir ons, om dit te beskou as 'n heilige dag, as 'n rusdag, waarin ons geen professionele werk mag doen nie, behalwe dit wat noodsaaklik is om verrig te word. Die ritme van een dag uit elke 7, dit moet u toch handhaaf. Anders gaan u 'n duur prys later in u lewe betaal. En die neeweffekte wat saamkom met hierdie pakkie, is dikwels onherstelbaar, 'n blywende verlies vir jou liggaamlike gesondheid. Ek weet waarvan ek praat. Veral ons dominees is uitgelewer aan hierdie probleem, want hulle werk 7 dae uit elke 7 dae. Want hulle verrig bystandsdiens. Ek weet nie wat, of jy weet wat dit beteken nie. Iemand wat op roep is, kan enige tyd van die dag en die nag geroep word soos 'n dokter en 'n predikant. 'n Dokter en 'n predikant mag nie 'n telefoon afhaal van die mikkie nie, want daar kan 'n noodoproep kom van iemand se lewe wat dalk aan 'n draadjie hang, en dan moet hy daar wees. Hy moet beskikbaar wees. Maar sulke mense loop die gevaar, omdat hulle 7 dae uit 7 dae op roep is, om hulle self uit te brand. Gaan vra maar vir die assuransie mense. Hulle hou nie na van om 'n predikant as een van hulle kliënte op hulle adreslys te hê nie, want hulle sê die mense word te maklik en te veel siek. Waarom? Is hulle van swakker materiaal gemaak as ons ander? Nee, doodgewoon omdat hulle nie een dag uit elke 7 rus nie. En hier het die kerkraad ook skuld daaraan, omdat hulle nie toesien dat die predikant minstens een dag uit elke 7 moet rus nie. Ons het mos al die spreekwoord gehad dat maandag is die predikant se sondag. Maar ek kan u verseker, maandag organiseer die gemeente die dominee net soos enige ander dag van die week, en hy is altyd daar en hy moet altyd gereed wees. En die predikant loop gevaar om homself uit te brand. Want as jy 7 dae uit 7 dae aan die gang bly sonder om te rus, betaal jy aan die einde van die dag 'n geweldige prys. U moet my glo. Miskien het dit in die hart opgekom, nou as Martin Luther nou 3 uur minstens per dag gebid het, waaroor het hy nou gebid? Hoe kry mens so lang tyd om met die Here te praat? Want u bid 'n minuut of 2 en dan is hy klaar uitgepraat. En u verwag van my 'n antwoord. Hoor wat sê die Bybel in Kolossense 4 vers 2 en 3. Volhard in die gebed en waak daarin met danksegging. En hier is 'n pragtige woord, die woordjie dankie. Kos niks, maar ons hoor dit so min. Dankie. Baie dankie, Here. Waarvoor moet ons vir God dankie sê? Kan ek vir jou 'n praktiese voorbeeld gee? Elke maand kry jy 'n rekening van die munisipaliteit of die stadsraad vir die water en ligte wat u gebruik. Jy ken dit, dis nie 'n storie nie. En jy moet betaal. Maar die stadsraad of die munisipaliteit het u nog nooit 'n rekening gestuur vir die feit dat u kan asemhaal. Met die daar gedink. Hulle mag nie vir u 'n rekening stuur omdat u asemhaal. En nou aanvaar ons die feit dat ons kan asemhaal as 'n vanselfsprekendheid. En tog is dit God wat die lug so saamgestel het, die N2O, 79 stikstof, 21 suurstof. Maak nie saak hoe hoog hy opgaan na bo en hoe diep hy afsak na onder, hierdie samenstelling bly konstant. En net al vir die Here gedank dat stikstof ligter is as suurstof. As stikstof die 79 bestanddele van lig van N2O swaarder was as suurstof, dan sou die hele wêreld toegehang het met 'n donker gifgas en geen lewe vir plant, mens of dier sal moontlik wees nie.
Maar omdat God het so geskep het dat die suurstof zwaarder is as die stikstof, is die atmosfeer vir ons in die hand van die Here vastgemaak, sodat u en ek kan asemhaal en kan lewe. En ja, daarvoor vir die Here gesê, dankie, dat hy dit wat hy geskep het, nog steeds in sy hand bewaar. Ek sal vir u sê, wat er mense dit nou al gedoen het. Dis mense wat ly aan asma, en soms soek na asem. En het moet sulke suurstofpompies en goed naby hulle, om hulle te help om asem te kry, nie waar nie. En as hy man wat soek na asem, uiteindelik asem kry, die eerste ding wat hy sê is, dankie Here. Maar julle wat niks weet van asma nie, het nog nooit vir God dankie gesê vir die lug wat julle kan inasem nie. Skies vir die Engels, you took it for granted. Nou sê jy vir my, waaroor moet ek vir God sê dankie? Dankie Here dat ek kan asemhaal, dat ek kan bestaan, dat ek kan lewe, en dat geen stadsraad vir my daaroor 'n rekening mag stuur nie. Dit is gratis, dit is uit die hand van die Here vir ons gegee, om lewe vir ons op aarde moontlik te maak. Ek weet, dit is nou 'n snaakse voorbeeld wat ek gebruik het, maar denk 'n bietjie daaraan, party van u het nie al die voorregte waarvan ek nou praat nie, u kan nog sien, want u 2 oë. Weet jy hoe dankbaar moet u wees dat u kan sien, en dikwels kan sien sonder om gebruik te maak van brille. My vrou sê, dit is nie brille nie, dit is 'n bril. Ek wil nie met haar verskil nie, ek het groot respek vir haar mening. Maar u kan sien selfs sonder die gebruik maak van 'n bril. My oë was so goed, ek het 'n klein Bybeltjie, net so groot, die hele Bybel, so groot en so dik, in Engels. En in die Bybeltjie is daar 'n klein vergrootglasie, sodat jy dit kan lees. Ek het die Bybel kon lees sonder die vergrootglas. Totdat ek my uitgebrand het, so 'n paar maande nadat ek afgetree het ek dag en nag begin skrywe, omdat ek so baie goed in my kop gehad het, wat ek op papier wou sit vir my mense, voordat die Here my wegroep tot hoër diens. En my brein wou naderhand nie meer afskakel. En die pankreas kon die druk wat ek op myself geplaas het, nie meer verwerk nie. Want ek sou 1 uur slaap en dan het ek opgestaan en ek weer gewerk, aan mekaar gewerk, totdat my gesondheid ingegeet, soos die dokter sê, die manager's disease opgetel het. Dit beteken, die hoofskakelaar het afgeskakel, die trip switch het afgegaan, en alles het eenvoudig tot stilstand gekom. Gelukkig het niks gebreek nie, behalwe 1 nadelige nagevolge. Daarna moes ek gebruik maak van 'n leesbril. Dis 'n prys wat ek vandag nog moet betaal, omdat ek myself uitgebrand het. En baie keer doen ons dit terwyl ons beter weet en verstaan, maar ek het nie reg om my liggaam so te ooreis nie. Maar ons gee nie om nie. En party van julle leef tot laat in die nag en julle gaan rus nie behoorlik nie. En op die ou end betaal julle prys omdat julle nie selfbeheersing toegepas het nie. Dis nou net so terloops 'n opmerking terwille van die wat hier sit, wat dit mag lees, hoor en dalk in die toekoms mag doen. Kom ek gee vir julle ander meer praktiese voorbeelde. Ek het gesê, baie van julle het oë om te sien, het ore om te hoor, het 'n mond om te praat, het bene om te loop, het hande om te vat, het 'n werk om te doen, het 'n huis om in te bly, 'n bed om op te slaap, het brood op die tafel. So baie dinge wat u kan geniet. En onthou tog, wat Paulus sê in 1 Korintiërs 4:7 is so waar, wat het jy wat jy nie ontvang het nie, en as jy dit ontvang het, moenie roem asof jy dit nie ontvang het nie. Wees dankbaar. Op 'n dag het 10 mense wat hulle gesondheid verloor het, hulle het malaats geword, en dit kan met enige een van ons gebeur. Ons kan ons gesondheid verloor, ook 'n kind van die Here kan sy gesondheid verloor. Lees in 2 Konings 13 vers 14 dat Elisa die profeet het siek geword aan die siekte waaraan hy sou sterwe. Hy sy liggaamlike gesondheid verloor, maar nie sy verlossing nie. Want Elisa was so heilig dat na sy dood, toe mense iemand begrawe het, daar 'n klomp rowers op hulle afgestorm en hulle van hulle besittings beroof. Kan julle dit glo? Mense is smart wat 'n dooie dra na 'n plek om te begrawe.
En hier storm 'n bende op hulle af en ruk al hulle goed van hulle af om dit te rowe. Wat hulle kan vat van die mense het hulle gegryp en weggehardloop. En die mense het so geskrik dat hulle die lijk haastig in die graf van Elisa gegooi het. Je leest het alles in 2 Korintiërs 13. En toe die lijk met die beenderen van Elisa in aanraking kom, het die man levendig geword en uit die graf gekom. So heilig was Elisa, al het hy gesterf aan 'n siekte, dat hy met sy dooie liggaam selfs iemand uit die dood uit opgewek het. Dit staan in 2 Konings 13, jy kan het lees. So 'n mens verloor jou gesondheid na die liggaam, maar jy verloor nie jou verlossing na jou siel nie, gelukkig. Want die Here self het gesê, kyk ek gee julle die ewige lewe. Die ewige lewe is nie net vir 'n paar weke nie, dit is vir altyd. En hy het gesê, niemand sal julle uit my hand ruk nie, en niemand sal jy uit die hand van my Vader ruk nie, Johannes 10 vers 28 en 29. Dit beteken, die ewige lewe is 'n gawe van God vir altyd, en jy kan dit nooit weer verloor nie. Nie die duiwel kan jou uit die hand van die Here ruk nie, want hy hou jou vas. Maar ek sê, 'n mens kan jou gesondheid verloor, en in Lukas 17 vanaf vers 12, lees ons van Jesus wat 'n klein dorpie besoek het, en toe kom daar 10 melaatse mense, en hulle bly op 'n afstand staan, en hulle sê, meester, Jesus, meester, ontferm u oor ons. Iemand moes hulle iets vertel het van die Jesus. Want as ek in daai dorpie sou gekom het, en daai melaatse sou ons gesien het, sou hulle dit nie vir ons gevra het nie. Want wat kan ons daaraan doen? Maar hulle het dit vir Jesus gevra, Jesus, meester, ontferm u oor ons. En toe sê Jesus vir hulle, gaan vertoon julle aan die priesters. Hoekom het hy dit gesê? Die voorskrif van Moses in Levitikus 13 en 14 het gesê, as jy 'n velsiekte of melaats gewees het, velsiekte gehad het, en jy dink dat jy gesond geworden het, dan moet jy na die priesters toe gaan. Hulle het jou ondersoek, hulle het die werk gedoen wat die dokters vandag gewoonlik doen. Hulle het glo iets aan jou gesmeer in 'n donker kamer, en jy dan met 'n lig belig en gekyk wat is die kleur van jou vel. En op grond daarvan het hulle jou of gesond verklaar, of verklaar dat jy nog melaats en nog siek is, en dan moet jy teruggaan in afsondering. Wat Jezus eindelijk dus vir die melaatses gesê het, was dit: gaan haal die brief, want hulle gee dan vir jou 'n brief, of 'n dokument wat jou toegang verleen tot jou dorp en jou familie. Gaan haal die bewys dat jy gezond is. En dan staan daar in Lukas 17 vers 14 geskrywe, en terwyl hulle weggaan, het hulle gezond geword. Dis 'n deelwoord wat in die Grieks gebruik word, en 'n deelwoord is iets so singende, lopende. Al lopende het hulle gezond geword. En toe een van die 10 gewaar dat hy genees is, het hy onmiddellik omgedraai om te kom sê dankie. En toe vraag Jezus hierdie vraag in Lukas 17 vers 17, het daar nie 10 gezond geword nie, waar is die ander 9? Ek kan raai waar die ander 9 was. As ons een van die 10 was, het ons dan precies so opgetree. Wat dink ek en u? Daai ander 9 het toe hulle gezond geword het, gehardloop dat hulle rekord gebreek het om by die priesters te kom en sê, meneer, maar gou verklaar ons gezond en geef ons die bewys. En toe het hulle weer 'n rekord gebreek om terug te hardloop na hulle eie mense. Sou jy nie ook nie? Ek verkwalik hulle nie, ek verstaan so goed. En jy dan vir 10 jaar of langer in die bosse in eensaamheid moes lewe, en as mense naby kom by jy skree, onrein, onrein, ga weg. En dan hardloop die mense weg uit vrees dat hulle gaan aansteek. En dan kom sit daar vir jou kos in 'n pot, as hulle wil, en dan is dit iets wat jy het om te eet. En ewe skielik is jy gezond. Kan jy dink wat u en ek sou doen as ons dadelik ontdek, maar ek is genees? Daar was nie nog tyd om te draai na die man wat my gezond gemaakt het nie. Maar een van hulle het toch dit gedoen, en hy was 'n Samaritaan. En Jezus sê dit deur Lukas vir ons as 'n beskaming, 'n vreemdeling. En hy het dit nodig gehad om te draai vir Jesus te kom sê dankie. En die boodskap wat daar vir ons geleer word, God wil hê dat ons dankbaarheid moet bewys. En die een manier op grond waarvan ons dit kan doen, is om minstens vir die Here te kom sê dankie. En u en ek kan ook vir die Here sê dankie, en dan bid ons. Dankie Here dat u my gezond gemaakt het, of wat ook al tot u voordeel gekom.
Want die gevaar bestaan dat ons diezelfde pad kan loop als koning Hiskia. Ons lees in 2 Konings 20 en Jesaja 38 dat koning Hiskia baie uiters siek was, so erg dat hy wou sterwe. En God het vir Jesaja gestuur en gesê, gaan sê vir die koning, hy gaan sterf in die lewe en hy moet bevel gee aan sy huis. En toe sê die Here vir hom, en ek sal vir die koning 'n teken gee, dat ek hom gesond sal maak, en 15 jaar by sy lewe sal byvoeg. En hoekom was dit so belangrik dat die Here dit vir Jesaja sê, ek sal vir die koning 'n teken gee? Ons lees mos in die Bybel dat die mense altyd soek na 'n teken. Toe die Here vir Moses gestuur het om sy volk in Egipte land te bevry, toe sê hy vir die Here, watter teken kan ek vir Farao toon, sodat hy sal glo dat u my na hom toe gestuur het? Toe die Here mos vir Moses 2 tekens gegee, onthou u dit? En in Johannes 4 verwyk Jezus die Jode en sê, julle sal nie glo as julle nie teken sien nie. Een teken is daar om ons klein geloofigheid te help. En die Here het geweet dat die koning dit nodig sal hê. En toe sê hy vir Jesaja, geef vir die koning 'n teken. En toe vra Jesaja vir koning Hiskia in 2 Konings 20, kan jy dit lees. Wat moet ek vir die Here vra? Moet die skaduwee op die sonnewyser van Agas 10 grade vorentoe beweeg of 10 grade terug? Toe sê die koning 10 grade terug, want dit is moeiliker. Net asof iets vir God moeiliker is om te doen. En toe bid Jesaja en toe doen die Here dat die skaduwee op die sonnewyser van Agas 10 trappe of 10 grade terug beweeg. Ek lees in die boeke van een van die liberale teoloë en sê, nee, dit was maar 'n verbeeldingsvlug, want so iets kan nie gebeur nie. Dit is net nie moontlik dat die son tot stilstand kan kom op sy pad en terugbeweeg vir 40 minute nie. Dit is onwetenskaplik. Die koning en Jesaja het hulle verbeel, hulle sien die skaduwee beweeg terug. Maar ongelukkig vir die teoloog word dieselfde verhaal in Jesaja 38 beskryf en daar sê die Bybel uitdruklik, die son het terugbeweeg, nie die skaduwee nie. En dit kan nie 'n versinsel wees nie. Die son het terugbeweeg 10 trappe terug of 10 grade terug 40 minute. Daar selfs vandag mense wat dit nog nie glo nie. Al sê die Bybel dat hulle glo dit nie. Is dit snaaks dat Jezus in Lukas 24 vers 25 vir die Sadduseërs gesê het, o julle mense sonder begrip en swaar van hart om alles te glo wat die profete sê. Wat sê die Here? Anoetoi is die woord wat hy gebruik in die Grieks. As julle so sonder verstand, so sonder begrip, en so swaar van die hart om nie alles te glo wat die profete vir julle geskryf het nie. Hoekom praat hy van swaar van die hart? Want dwaling begin eerst in die hart en dan in die kop. Jy moet dit maar agterkom. Mense wat probleme het in die kop, se probleme lê in die hart, nie in die kop nie. Op 'n dag kom 'n student by my en hy sê vir my, die professor het in die Ou Testament by Josua 10 waar Josua gebid het dat die son moet stilstaan gesê, dis net 'n gedig. Want so iets is wetenskaplik nie moontlik nie. Josua het gedig. Ek sê maar dis aardig dat hy in die midde van oorlog 'n ding opsê voor die soldate wat hoor wat hy sê, dat hy nou begin om te dig. Ek kan dit nie aanvaar nie. Want 'n bietjie verder staan daar in vers 13 dat die son net stilgestaan in die middel van die hemel vir omtrent 'n volle dag. En nou is dit nie meer Josua wat dig nie. Dis nou Josua wat dit skrywe in sy boek. Die son het stilgestaan. Maar selfs vandag is daar nog mense wat dit nie glo nie. Glo dat so iets kan gebeur nie. Dis net 'n verhaal vir hulle sit, is wat die liberale teoloë vir ons sê. Maar hulle sê dit soos Jezus vir die Sadduseërs gesê het, julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie.
Mattheüs 22 vers 29. Sir Edwin Ball was die eerste sterrenkundige wat vastgesteld het dat in ons tijdruimte daar 24 uur verloren geraakt het. Sir Edwin Ball. Die tweede professor in sterrenkunde wat dit ontdek het was professor Teken van die Universiteit Yale in Amerika. Hy en sy collega. Iewers is daar 24 uur in ons tijdruimte weg, waarvan ons nie rapport ontvang het nie. Die collega van Teken was een agnosticus. Nou wat se ding is een agnosticus? Dis iemand wat sê, it may be or it may be not. Dit kan wees of dit kan nie wees nie. Dis een agnosticus. It may be or it may be not. Toe sê die collega van Teken van 'n man, ons het nou vastgesteld dat het 24 uur in die tydruimte verloren geraak. Hoekom vertel die Bybel ons daar niks van nie? Dit moet toch een geweldige gebeurtenis gewees het, nie waar nie? Hy sê tot en van, maar die Bybel vertel ons daarvan. Hy sê waar? Hy sê nie, ek sal jou my Bybel leen en dan lees jy van Genesis tot jy by die plek kom. Ek daag jou uit om dit te doen. En hy sê toe vir tot en, nou goed, ek beloof ek sal dit doen. En toe begin hy sy Bybel te lees van Genesis tot by 2 Konings 20, die verhaal van, tot by Joshua 10, ek spring nou verder, tot by Joshua 10, die verhaal van Joshua wat gebid het dat die son moet stilstaan, maar onthou, hy het nie gebid dat die son moet stilstaan, hy gebruik 'n ander Hebreëse woord, hy sê damam, nie amat nie, maar damam, dit beteken be thou inactive, asof hy geweet het, dat die rotasie van die aarde om sy as word veroorsaak deur die son, die maan en die sterre, soos die Bybel sê, in Genesis 1 vers 14 tot 18, en dit geskrywe word in Job 38, en in Job 38 vers 33, die liggame van die hemel wat beheer uitoefen op die aarde, sy wenteling om sy as. En toe hy by 2 Konings 20 kom en hy lees, toe hy by Joshua 10 kom en hy lees, dat Joshua gebid het dat die son moet stilstaan, en die Bybel sê die son het stilgestaan, dan gebruik hy die woord amat, soos hulle dit sien daar bo in die middel van die hemel, in die middel van sy omgang om die aarde. Toe kom hy by Teken en hy sê, Teken, ek het nou 'n bewys gekry dat die Bybel nie die woord van die Here is nie. Want my beredening sê op daai tyd van Joshua, dit het plaasgevind op Dinsdag of Woensdag, of tussen die twee. 22 Julie was die dag 23 uur en 20 minute langer as 'n gewone dag. Dit beteken, die Here God, as hy dit ingegee deur sy gees, is 40 minute uit. En as God 40 minute 'n fout maak, dan beteken dit kan nie God wees nie. Ek het nou 'n bewys sê vir Teken, die Bybel is nie die woord van die Here nie, want volgens Joshua 10 en volgens ons berekeninge is Joshua 40 minute uit. Hy sê Teken vir hom, nou kom, bring jou Bybel, bring my Bybel, laat ons lees. Hier staan daar, about a day. Hy sê, nou wat beteken die woorde about a day? Hy sê, ongeveer 'n dag. En as dit 23 uur 20 minute was, dan is dit mos omtrent 'n volle dag. Hy sê, nou maar waar is die ander 40 minute? Hoekom sê die Bybel daar niks van nie? Hy sê, die Bybel vertel daarvan, maar lees net 'n bietjie verder. En toe gaan sy collega en hy lees verder, totdat hy gekom het, by 2 Konings 20, die siekte van Jesaja, en toe hulle bid, en die skade weer op die sonnewyser het teruggekeer op die sonnewyser van Agas, 10 trappe terug, dis 40 minute. En daar ontdek Teken sy collega waar die ander 40 minute was, van die 24 uur waarvan Sir Edwin Ball geskryf het, volgens sy berekening, weggeraak het. Die berekeningen van Teken was die een dag op dinsdag, die ander dag berekenen op woensdag, dus intussen die 22 juli, het het in die geval van Joshua plaatsgevind, en op die tijd van koning Hiskia, het hy ander 40 minuut langer, die dag langer geweest, en daarvan is nie rekenskap gegee nie. Met ander woorde, as het op dinsdag plaatsgevind het, was die volgende dag nog steeds woensdag, nie donderdag nie. Volgens die berekeningen van ons mense wat met ons almanak gewerkt het. En toe Teken sy collega by hierdie punt kom, het hy op sy knieën gesak, en hy het 'n kind van die Here geword, en sê, ek glo dat die God van die Bybel, die ware God is,
Want daardie mense het die dinge geskrywe lang voordat die wetenskaplike kennis hulle in staat sou stel om dit te bevestig. In die voorwetenskaplike tyd is dit neergeskrywe deur mense wat dit nie wetenskaplik sou kon bewys het nie. Ons kan dit nou bewys. Hulle kon nie. Wie dit vir hulle geleer het. En daai man het gesê, net God kan dit deur sy gees vir mense leer, wanneer mense met hulle verstand nie in staat is om dit te kan vasstel of te verklaar nie. Maar nou het die Here so groot wonderwerk in die lewe van koning Hiskia gedoen, dat die Bybel sê in 2 Kronieke 32 vanaf vers 24, hy het self ingenome geword. Dit is 'n ander manier om te sê, hy het hoogmoedig geword, en hoor nou mooi, hy het God nie op 'n tasbare wyse vergeld vir die wonder wat in sy lewe plaasgevind het nie. Nee, maar toe die wêreld, die ryk van Babel, koninklike hoogwaardigheids na Jerusalem stuur om met die koning te kom praat oor hierdie natuurwonder en sy genesing, het hy vir hulle al die rykdomme gewys van in sy paleis en sy land. So het hy gespog met homself en met sy goed en al die rykdomme van sy land. En wat staan daar toegeskrywe in vers 31? Toe die Here die koning vir 'n tyd lank verlaat, sodat hy die boosheid van sy eie hart kon leer ken. Hoekom? Hy was nie dankbaar nie. Hy het God nie dankbaarheid bewys op 'n praktiese manier nie. En die Here het daar niks van gehou nie. En God het hom 'n paar jaar lank verlaat, totdat hy die boosheid van sy eie hart agtergekom het. Nou vra ek vanaand vir julle hier 'n vraag. Hoe lank sal God jou wat hier sit moet verlaat om jou te help om die boosheid van jou eie hart agter te kom? Want het jy al op 'n tasbare manier jou dankbaarheid teenoor God bewys oor al die wonderwerke wat hy al in jou lewe bewerk het? Jy sit vanaand mense in die gebou wat vir my kan sê, hulle was aan 'n motorongeluk, en 'n motor het gerol, die motor is afgeskryf, maar jy het omtrent niks voorgekom nie. En jy het genoeg verstand om te sê, dis 'n wonderwerk. Al die mense wat jou daai wrak sien klim het sê, dis 'n wonderwerk. Ek was al in 'n motor wat gerol het, en toe ek uitklim, toe moes ek soek, was daar iewers 'n skraap, en my daar was niks. Almal sê, dit was 'n wonderwerk, want die motor is afgeskryf. Maar, en dis nou belangrik dat jy hoor wat ek sê, baie van julle wat vanaand is het, bestuur al 'n motor vir tot op 30 of 40 jaar, en julle was nog nooit eers in so 'n ongeluk nie. Is dit nie 'n groter wonderwerk nie? En hierdie tyd waarin ons lewe, dat jy vir 30 of 40 jaar 'n motor bestuur, en jy was nog nooit in 'n motorongeluk nie. En jy al vir die Here daarvoor dankie gesê. Toe ek 'n student was, het ek 'n verhaal gelees, miskien het ek u al vertel by een van my besoeke, maar ek vertel dit weer. Het ek 'n verhaal gelees wat ek nooit, maar nooit sal vergeet nie. Wat was die verhaal? In Engeland was daar 'n beroemde cricketspeler. 'n welgestelde man, wat 'n roeping van die Here ontvang het om in Indië vir hom sendingwerk te gaan doen. Hy het alles net so laat staan en vertrek na Indië, en hy het gaan werk onder die armklasse. Nou, Indië se mense bestaan uit 3 groepe van mense. Die superrykes, die middelklas mense wat hulle self opgewerk het, en dan die brandarmklasse wat by die duisende, by die paai sit en betel en sterf soos vliee. Die oorgrootste meerderheid van die mense in Indië is heidene. En daai superryk mense het 'n filosofie. Hulle glo dat as jy so arm word dat jy moet staan en bedel, is dit omdat die gode jou vervloek het. En as jy iets doen aan daai arme mense se situasie, dan neem jy standpunt in teen die gode. En dan sal die gode wraak neem op jou. Dit beteken daai superrykes in Indië ry met hulle limousines daar verby daai arme mense by die duisende wat aan die hoeke van die strate staan en bedel sonder 'n gewete. Maar dan sê ek mag niks doen vir hierdie mense nie, want hulle is so omdat die gode hulle vervloek het, en as ek vir hulle iets gee, dan maak ek oorlog teen die gode, en dan sal die gode wraak neem op my. Dit is natuurlik 'n baie voordeliger stuk bygeloof, so anders as wat die Bybel vir ons leer, want in Lukas 19 vers 17 staan daar, as jy vir 'n arme mens iets gee, dan gee 'n lening aan die Here, en God sal jou vergoed. En volgens Markus 10
is Sion's bank die enigste bank wat 100% dividend betaal. Toets bietjie die Here. Gee 10 rand aan iemand wat werklik arm is, wat werklik nodig het om gehelp te word, en sit 2 nulle by. En die Here sal sorg dat jy 1000 rand terugkry. Hy sê dit in sy boek, toets hom bietjie, hy lieg nie. Numeri 23 vers 19 sê, God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Toets hy bietjie, as jy vir 'n arme mens iets gee, dan gee jy 'n lening aan die Here en God sal jou dit vergoed. Spreuke 19 vers 17. En Markus 10 sê, God gee vir jou 100 maal soveel. Dis so anders as die heidense filosofie sal hy mee toegee. Nou, onder die mense wat die sending by gewerk het, was 'n man wat toe tot bekering gekom het. Uit die arm klasse. En op 'n dag het die arme man by die sending gekom en vir met hom 'n tabaksakkie gebring. En gesê, meneer, dis my dankoffer. En toe die sending die tabaksakkie vat en oopmaak, toe sien hy daar's geld in, en toe kry hy so 'n naar gevoel op sy maag. En hy sê vir die bekering, nee meneer, ek kan dit nie vat nie. Die Bybel sê, God vra nie van jou wat jy nie het nie, hy vra van jou wat jy het. Jy kan dit nie bekostig nie, jy het byna nie brood op jou tafel. Kan dit nie vat nie. Maar die bekeerling ignoreer die sending en gee vir hom nog 'n tabaksak en hy sê, dis die dankoffer van my vrou. Daar was ook geld in. En toe gee hy haastig nog 'n tabaksak en hy sê, dis die dankoffer van my kind, en daaraan was ook geld. En toe vat die sending die 3 tabaksakkies met geld en hy gee dit terug vir die bekeerling en sê, nee, kan dit nie vat nie. Toe sê die bekeerling vir die sending, meneer, u kan my dankoffer nie vat nie, ek bring dit nie vir u nie, maar vir die Here. Om vir hom te sê, dankie dat hy my siel en my vrou se siel en die siel van my kind gered het. Elke keer as ek herinner word aan hierdie verhaal wat ek gehoor het toe ek nog 'n student was, kry ek so skaam vir myself. As ek in verhouding met wat ek het en wat ek vir die Here gee, vergelyk met wat hierdie bekeerling gedoen het, wat omtrent niks gehad het om van te lewe nie. Dit herinner my aan die arm weduwee wat 2 oortjies in die geldkas gegooi toe Jesus vir sy disippels gesê het, die vrou het meer ingegooi as al die rykies te saam, want hulle het uit haar oorvloed gegee, maar sy haar hele lewensonderhoud, haar hele dag se salaris om iets vir die saak van die Here te gee. Daarom het sy meer gegee in verhouding met wat sy besit as die ander wat gegee het in die verhouding wat hulle besit. Ek hoop jy verstaan dit. God wil hê dat ons dankbaarheid op een of ander wyse prakties sal demonstreer, soos wat die psalmdigter vra, wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek haas my. Kolossense 4 vers 3. Hy het ook 'n vers 4 en 5. En daarin skryf Paulus hierdie woorde, en bid tegelijkertijd vir ons, dat God die deur van die woord vir ons sal oopmaak, sodat ons kan praat van die verborgenheid van Christus Jesus, soos ons dit behoort te doen. Toe ek in Holland navorsing gedoen het vir my doktersgraad, het ek een oggend gaan sit in een van die Hollandse kerke, en die Hollandse dominee het gepreek uit hierdie teks. En het dit so uitgeleg. Paulus vra nie vir hom te bid dat hy die tronk moet kom nie, want hy skryf in Filippense 1 vers 12, sy gevangenskap het eerder uitgeloop op die bevordering van die evangelie. Hy het geleentheid gekry om selfs voor keisers te getuig, wat hom andersins nooit gegee sou word nie. En hy kon met ander mense praat wat hy nooit so kon bereik het nie. Nee, hy vra dat hulle moet bid dat die deur van die woord vir hom mag oopgesluit word. En toe hy die uitdrukking gebruik, die deur van die woord, het ek gewonder of hy die Bybel reg verstaan in die Grieks. Want hy moet mos sê, die deur vir die woord. Maar hy het dit nie gesê nie. Ek dacht, as ek by die huis kom, gaan ek my Griekse Bybel vat en kyk of die dominee dit reg uitgeleid. Hy sê, dit is asof Paulus daaronder by die preekstoel gaan staan, en so oor die gemeente kyk en vir hulle vra, het jullie vir my gebid? Och nee dominee, ons dacht jy bid vir ons. Dan sê hy, jullie het nie jullie kant gebring nie. Dit
daar die deur van die woord wat sit by die mond van die dominee opgemaak mag word, anders hoor julle net woord, dat beteken niks. Nie deur vir die woord nie, die deur van die woord. In 2 Korintiërs 2 vers 12 praat Paulus van die deur vir die woord, so as mooi. As hy sê daar aan Troas het daar baie deure vir ons oopgegaan, so as mooi. Nou hier in Kolossense 4 vers 4 praat hy van Thuran tu logu. En toe ek by die huis kom en my Bybel oopmaak, toe sien ek, ja, die dominee was heeltemal reg, want so staan dit in die Grieks. Thuran tu logu. En dit kan nie anders vertaal word as wat dit in die Grieks vir ons geskryf is, en dit beteken die deur van die woord, nie die deur vir die woord nie. Daai deur sit hier by die mond van die dominee. En nou wil ek vanaand vir julle wat hier is 'n baie persoonlike vraag vra. En julle in die afgelope week wat verby is gebid vir my, en elke week gebid vir julle dominees wat Sondag die woord aan julle moet verkondig. Dat God die deur van die woord vir hulle sal oopmaak, sodat hulle kan praat van die verborgenheid van Christus soos hulle dit behoort te doen. Nee, ons het nie geweet ons moet dit doen nie. Nou sê ek dit vir julle. Prediking is nie 'n eenmansaak nie. Dis 'n trialoog, God, gemeente, dominee. Maar die gemeente maak 'n baie belangrike deel uit van hierdie drietal. God, gemeente, prediker. Julle taak is om te bid vir julle leraars, dat God die deur van die woord sal oopmaak, sodat hulle vir julle die evangelie kan verkondig soos hulle dit behoort te doen. En as julle dit nie doen nie, bring julle nie julle kant nie. Dan moenie vir my sê, ek kom leeg in die kerk en ek stap leeg uit nie. Is dit nie miskien omdat die fout by jou lê nie? Jy het nie jou kant gebring nie. Toe ek in die kweekskool was, het professor Jack Miller vir ons 10 keer dieselfde storie vertel. Ek sien hom nou nog daar voor op die kateder praat en ek sit daar in die klas. En hy vertel die 3de keer dieselfde verhaal en ek dink by myself, ja, professor Miller, jy is net so verstrooid soos die ander professore, jy het vergeet, jy het dit al 2 keer vir ons vertel. Maar toe het dit die 4de en die 5de tot die 10de keer vertel, toe weet ek, there was a method in his madness. Hy het definitief iets van opvoedkunde geweet, want in opvoedkunde leer julle vir julle kinders herhaal, hersien. Herhaal totdat hulle jou glo, dat het Hitler geglo. En hy was reg, hy het oor en oor dieselfde dinge gesê. En Jack Miller wou hê dat ons dit wat hy ons vertel nooit sal vergeet nie. En wat was sy verhaal? Hy sê, toe ek 'n Prieska predikant was, voordat julle my professor gemaak het daar 'n herlewing in Prieska uitgebreek, maar dit was nie Jack Miller nie. Toe vertel hy ons wat was die geheim. Hy sê, dit word my toe vertel van 'n vrou wat 'n invalide was. Wat is 'n invalide? Dis 'n vrou wat nie kon loop nie. En hy sê, toe gaan hy haar besoek om haar so 'n bietjie te bemoedig. Maar sê vir ons, meneer, ek het haar nie bemoedig nie, sy het my bemoedig. Nou die eerste keer toe hy dit sê, kan julle hoor daai vervloekte horlosie sê, ek moet nou klaarmaak. Ek waarsku julle, in die hemel gaan daar nie horlosies wees nie. Want tyd is 'n skepping van God, en die Bybel sê vir my, Openbaring 10 vers 6, tyd gaan ophou. Dan beleef ons ewigheid. Dan sê julle nie meer met 'n horlosie vir my stil kry nie. Hy sê, ek gaan om haar te bemoedig, maar ek het haar nie bemoedig nie, sy het my bemoedig. En die eerste keer toe hy dit gesê het, ek gewonder, hoe op aarde bemoedig 'n siek vrou, 'n dominee wat haar wil bemoedig? En toe sê ek ene ore. Hy sê, ek was omtrent so 9 uur by haar gekom en ek groet haar, môre Tannie. Nou kyk, op die platteland kan jy 'n vrou nog so groet, is heeltemal veilig, maar jy moet dit nooit waag as jy in die stad kom. Moenie as jy 'n dame daar sien, sê môre Tannie nie, sê, jy weet nie wat jy kan tref nie. Want sy wil nie Tannie genoem word nie, want dan dink jy, sê jy dink sy's oud, en sy wil nie oud lyk nie. Sê mevrou, dis veiliger. Maar op die platteland is jy heel veilig om te sê, môre Tannie, verlis dit 'n eretitel. Môre Tannie, hoe gaan dit? Sy sê, nee dokter, ek weet jy's al 3 maande op die plek. Dit gaan goed met my, ek het so pas van 'n huisbesoek af teruggekom. Hy dacht, Griet, hier is nie net fout met die vrou se bene nie, maar daar lê fout tussen die ore. Hoe op aarde doen 'n vrou wat nie kan loop nie huisbesoek? Hy dacht, ek sal uitvind. Hy sê, Tannie,
Hulle vertel vir my, jy kan nie loop nie, jy's verlam in jou onderlyf. Hoe doen jy huisbesoek? Sy sê, dokter, voordat ek beroerte gekry het en die verbruik van my bene verloor het, was ek as jong dokter op elke plaas in die distrik en elke huis in die dorp. Ek ken almal van hierdie mense by die naam. En nou maak God my wakker 3 uur in die môre, en dan begin ek bid vir elke huis, elke plaas en elke huis by die naam. Tot so 9 uur. Dan is ek dwars deur die getal. En net voor jy ingestap het, was ek by die laaste familie. En as Jacques Miller dit vir ons vertel het, dan sê hy, meneere, haar gebedslas was die geheim van die herlewing in Prieska. Weet jy, as die Here my kan gebruik om u te beweeg, dat net een van u wat hier sit, gesalf kan raak met 'n gelyke mate van 'n gebedslas, as wat die vrou in Prieska gehad het, dan kan jy vir die koninkryk hier in Lichtenburg en omgewing baie meer vermag as al die predikante tesaam. So magtig is 'n mens in jou binnekamer op jou knieë. So magtig is gebed. Daarom sê Paulus Romeine 10 vers 1, ek bid vir die redding van Israel. God eer mense wat bid. En nou mag iemand miskien vir my vra, maar is daar iets wat ek kan doen om so 'n gebedslas van die Here te ontvang? O ja, hoe weet ek dit? Ek is amper klaar. In Jesaja 6 lees ek dat Jesaja gesig van die Here gekry het. En toe het hy gehoor dat die Here sê, wie sal ons stuur en wie sal ons boodskapper wees? Die Here het nie met Jesaja gepraat nie, hy het dit net gehoor. En toe het Jesaja homself aangebied en gesê, dit staan in vers 9, hier is ek, Here, stuur my. En God het sy vrywillige aanbod aanvaar en gesê, goed, ek stuur jou. Wat leer dit vir ons? U kan vanaand, terwyl ek sê, mag die Here een van u opwek met 'n soortgelyke gebedslas, net soos Jesaja, daar waar u sit, u self aanbied en sê, Here, hier is ek, gebruik my, salf my. Handelinge 10:34 sê, God maak nie onderskeid tussen sy kinders nie. Hy het die aanbod van Jesaja aanvaar, en hy sal jou aanbod ook aanvaar. En dan, my vriend of vriendin, hoor wat ek vir jou sê, kan God jou gebede gebruik om 'n kragtige herlewing hier in Lichtenburg en omgewing te bring. Ek herhaal, jy kan meer doen in belang van die koninkryk in jou binnekamer deur te bid as al die predikante tesaam. Môre aand wil ek met u praat oor 'n paar baie belangrike stellinge. 1. Daar gebeur niks op aarde waarvoor dan nie gebid word nie. 2. Gebed is so kragtig dat dit selfs God van plan kan laat verander. Ek sal nie verder kom as die 2 punte. 1. Daar gebeur niks op aarde waarvoor dan nie gebid word nie. En 2. Gebed van 'n mens is so kragtig dat dit selfs God van plan kan laat verander. Dierbare Here, baie dankie dat u ons vanaand in u huis ontvang het en met ons gepraat het deur die verkondiging van die evangelie. Dankie dat u bemoeienis met ons maak en dat u in die dae 'n afspraak met ons het. Om sekere dinge vir ons te sê wat ons moet weet, wat ons kan doen, sodat ons hier waar ons woon, die sout kan wees vir die aarde en die lig vir die wêreld, om 'n verskil te maak ten goeie. Doen dit vir ons, Here. Dis my gebed, u naam ter ere. Amen.